Alexa, dis so lekker om vanochtend tyd saam te spandeer. Al is ons nie in dieselfde plek nie, ons gaan vandag tyd spandeer voor dieselfde troon, die genade troon van ons hemelse Vader. En voor ons dit doen, net een paar belangrike aankondigings. Vandag, 28ste juni, tussen 11 en 12, het ons een B-rei nagmaaldienst. Nou, bij ons nieuwe terrein. En ons wil jou nooi om ons bij ons aan te sluiten daar. Elke kar gaan een nagmaal pakkie kry. Ons gaan ook bid vir behoeftes. Niemand gaan uitklim nie. Alles sal ontsmet wees, so ons nooi jou na hierdie geleentheid. As jy wonder hoe om daar te kom, dis net oorkant Kiro skool. So jy ry van die Benvleer sentrum af in die richting van die boonste Bankenveld hek. En dan gaan jy by die Kiro sirkel, een spanlid kry, wat jou precies wys waarheen jy moet gaan. So, spring in jou kar na die diens en kom sluit by ons aan. Ons gaan ook hierdie geleentheid gebruik om ons hardloop kospakkie project te versterk. Hardloop ondersteun tussen 50 en 60 families wat geldelike nood het met kos en ons vra jou, bring vir ons die volgende saam. 10 kg mieliemeel, 2,5 kg suiker, 3 blikkies bully beef of meatballs, 4 blikkies tomatie en eie mengsel en dan 5 pakke spaghetti. Ek weet, julle te hard vir mense en kom ons maak hierdie 'n groot sukses. Dan het ons woensdag aand 7 uur by ons momentumsdiens gaan ons praat oor die huwelik. Ek weet, baie van ons moet ons lewens herbou, beste plek om te begin is jou huwelik. So, moet dit nie misloop woensdag aand 7 uur op Facebook nie. Dan wil ek net laastens, en weet jy, as ek hieroor praat, krijg ek eintlik 'n klop in my keel. Namens ons nie Doxa span, maar ons vir elkeen van julle sê, baie dankie vir jou finansiële getrouheid, om ook hierdie bediening te ondersteun. Mag die Here jou ryklik daarvoor seën. Ek wil vra dat ons net daar waar ons nou sit, in ons bank, in ons sitkamers, kom ons sluit ons oor. Ons gaan nou tyd spandeer voor ons Vader se troon. Here, baie dankie vir u goedheid. En dankie Here dat ons altyd welkom is voor u genade troon. En vandag kom ons na u toe, saam, om saam voor u troon te staan, in te tree. Ons bid vir ons mens, ons bid vir mense met nood. Mag elkeen in hierdie oomblik bewus word van die teenwoordigheid. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou die Here heerlik saam aanbid voordat ons gaan luister na Renier en ek gee oor aan Corrie en Rosel. Baie dank. Hallo. Yeah.
wat ons bouw.
We wait for you. We wait for you, Lord, to walk in the room. We wait for you. We wait for you. We wait for you, Lord, to walk in the room. We wait for you. We wait for you. We wait for you, Lord, walk in the room. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come.
presence, Shekinah glory come down, Shekinah glory come down. Here we are standing in your presence, here we are standing in your presence. Gemeente, dit is vir my so groot voorreg om vandag saam met jou te kan kuier in jou huis, in jou kar of jou kantoor, waar ook al hierdie video kyk. Ek gaan jou vra dat jy net hierdie video gaan share hieronder, kom ons kry die boodskap uit, vir soveel as moontlik mense om saam met ons ook die woord te geniet en te groei en getransformeerd te word in Godse plan. Ek hoop, jy het by Roelof gehoor, ek hoop ook dat ek jy nou 11 uur gaan sien by ons nuwe grond oor kan Kiro, vir ons deur hy nagmaal diens, wees asseblief daar, ek sien uit om elkeen van julle nou daar te sien na hierdie diens. Maar ek wil graag met ons praat, ons begin vandag oor een reeks, wat ek gaan noem die herstel. By ons Engelse diens gaan het wees the recovery. Hoe lyk een herstel in hierdie tyd? Hoe kom ek deur die tyd van moeilikheid, wanneer het swaar gegaan het, of dalk nog swaar gaan? Hoe herstel ek en kom ek terug by Godse plan vir my lewe? Nou ek wil een treekie teruggeen en ek wil graag vir jou een story vertel. Ons het al een paar operaties gehad in ons familie, ek het al een paar operaties gehad ook. Ja, maar sekerlik die grootste operasie in ons gesin al was, my vrou moes 'n rugoperasie kry. Na die rugoperasie het sy 6 weke hersteltyd gehad vir haar liggaam. Een grootste deel van die 6 weke het sy gelê op haar rug, sy moes het baie rustig vat, maar een van die dinge wat sy moes doen in haar hersteltyd, was om op te staan, voordeur toe te stap en terug te kom, om daai oefening te doen vir haar liggaam, om die herstel ook so spoedig en so goed te kan doen as wat nodig is. Besef ek en jy vandag dat in die realiteit van ons lewens, dat selfs na hierdie tyd waarin ek en jy deurgegaan het, is daar 'n tyd van herstel wat God ook vir ons het. En as ek en jy na die woord gaan kyk, sal jy sien, daar's 'n klomp merkers in die Bybel wat herstelmomente begin en ook bespoedig in ons lewens. En ek wil graag vandag oor 'n paar van hulle praat.
Van die merkers in die woord wat praat oor herstel is belydenis en bekering. Dit bring herstel, dit bring herstel vir individue, dit bring herstel vir groepe, vir lande en ook vir mensgroepe. Wanneer ek op 'n plek kom van belydenis en bekering, gehoorsaamheid is 'n ander moment van herstel in God se woord. Wanneer ek in jou beplekking kom wanneer ons werklik oorgegee is aan gehoorsaamheid en die pad saam met die Here stap. 'n volgende herstelmoment in my en jou lewe is een van genade. Wanneer ek werklik God se genade beleef in my lewe, bring dit ook 'n mate van herstel in my gees, wat baie keer ook in die fisiese, in my vlees en ook in my behoeftes, wat ek in my lewe kan hê. So daar is 'n klomp merkers in die woord wanneer dit kom by herstel. Maar ek wil vandag begin by hierdie eerste deel van die tema van herstel, hierdie merker in die woord, en dit is om te onthou. So dis ook my tema van vandag in hierdie reeks van herstel, is om te onthou. Ek het agtergekom in ons lewens en ons almal is so, ons vergeet baie vinnig. Ons vergeet baie vinnig wat in ons lewens gebeur het. Ons vergeet baie vinnig wat God al vir ons kom doen het. Ons vergeet baie vinnig. En ek dink een van die grootste redes is hoekom ek en jy baie vinnig vergeet, is gewoonlik wanneer dit swaar gaan. Ons voel alleen. Ons voel in die steek gelaat. Ons voel moedeloos, ons voel seer. Waar is God baie keer kan ons ervaar? Maar dan vergeet ons baie keer wie hy is en wat hy gedoen het. Kom, ek gee vir jou 'n voorbeeld. As jy nou, hoe ouer jy word, hoe moeiliker is dit om dinge te onthou in jou jong dae. Ek kan meeste van my goed, en ek is nou net so by die draai van 40, ek kan meeste van my goed, voor ek 6, 7 geword het, kan ek amper glad nie onthou nie. En ek dink hoe ouer jy word, hoe meer reëel, as ek het so kan sê, word daai ervaring vir ons. Ons onthou al hoe minder goeders, ons vergeet. En weet jy wat, in die gees is dit ook vir ons waar. Ek en jy vergeet baie keer die goedheid van Vader en wat hy vir ons kom doen het. Psalm 77 vers 12 sê juist daarvan, hy sê, ek wil terugdink en ek wil onthou die goedheid wat God kom doen het. Die wonderwerke wat hy gedoen het in die antieke en die ou tyd. Jy kan het gaan lees, Psalm 77 vers 12. Kom die skryf en hy sê vir homself, ek kan nie en ek mag nie hierdie goed vergeet nie. Nou, wanneer ons in hierdie hersteltyd kom, ek wil vandag vir jou kom moed inpraat, hierdie tyd, hierdie seisoen waarin ons is, as individue, families, as kerk en as 'n land, dit gaan ook verby gaan. Dit gaan ook einde kry. Ons weet nie wanneer nie, is dit September, is dit Oktober, maar ergens gaan hierdie seisoen klaarmaak. Hoe weet ek dit gaan klaarmaak? Ek weet dit gaan klaarmaak, want elke seisoen het 'n einde. Die woord leer ons, daar is 'n tyd en 'n plek vir alles onder die son. Daar is 'n seisoen wat vasgemaak is. Winter hou nie vir altyd nie. Somer hou ook nie val dit nie. Dit gaan verby gaan. Maar dan kan ek en jou op 'n plek kom en onsself begin regkry om te herstel. En een van daai merkers wat ek en jy vandag moet weet, is hoe lyk daai herstel? Ek dink nommer 1, en ek gaan dit vir jou wys uit die woord uit, is die krag van om te onthou. Dis een van die herstelmerkers in die woord, wat herstel kan bring vir my en my gees, ook vir my vlees en baie keer die fisiese en God se plan vir my lewe, wanneer ek werklik onthou. En hier is die rede vir dit. En ek wil nou in die kamer, ek wil jou in die oë kyk nou as ek dit vir jou sê. Die realiteit van is, en jy, as ek hierdie stelling nou gaan maak, gaan jy vir my sê, ach Renier, dit is so eenvoudige stelling, dit is eintlik absurd. En jy is reg, dit is eintlik absurd. Maar ek wil met hierdie stelling begin. As jy onthou, gaan jy nie vergeet nie. Nou, dit is nie 'n groot openbaring nie, ek weet dit. Maar ek wil jou kom herinner aan hierdie waarheid. As jy onthou, gaan jy nie vergeet nie. Ek weet nie of ons altyd besef hoe belangrik dit is om te onthou nie. Want jy sien, as ons nie konstant geskiedenis en God se werk kom herroep in my gees nie, gaan jy vergeet. Ons het so 'n paar woensdae terug, het ons 'n getuienis aand gehad van mense wat kom praat oor die goedheid van die Here. En al daai getuienismomente was terugskouend aan die wonderwerke wat God vir hulle kom doen het as individue en as gesinne. Want jy sien, as jy onthou, dan sal jy nie vergeet nie. As jy onthou, sal jy moed hou. Dis die tweede ding wat ek by jou wil los. As jy onthou, sal jy moed hou. Want jy sien, wanneer ek en jy terugkyk na die grootheid van wie God is, wat hy vir ons kom doen het en dat hy is wie hy sê is, weet jy wat doen het in my gees? Ek skep weer nuwe moed. Ek haal weer asem, want ek weet hy is God soewerein. En daar is niks wat om my gebeur wat hy nie van weet nie en wat hy nie kan gebruik tot sy koninkryk en tot sy eer nie. So as ek en jy op 'n plek kom dat ons onthou, dan skep ons nuwe moed. En dan derdens, as ek en jy onthou, dan wankel ons geloof nie.
te sien, ek staan vast op die waarheid van wie God is. Maar ek wil jou vat na een stuk in die Bijbel wat ek graag vir ons wil lees, en dis in die boek van Joshua, waar een onthou moment in die volk sy leven gebeur het. In Joshua 4 krijg je een groot moment. Jy sien die alle klomp boeken, Exodus, al die groot proces, wat baie jare vat. Waar die volk in een proces gaan wat hulle van Egypte aftrek naar die beloofde land toe. Na Kanaan toe. Godse belofte, Godse plan vir hulle. Maar om daar te kom, gaan hulle deur 'n woestijn. Nou die realiteit vir my en jou in ons leven, as God vir ons moet sê, ek het 'n plan, ek het 'n droom vir jou gesin, vir jou besigheid, vir jou gemeente, vir my kerk, vir die wêreld, vir jou land, ek het 'n droom, ek het 'n plan vir jou, maar om daar te kom, gaan jy bietjie woestijn moet hê. Om daar te kom, gaan daar momente wees in jou leven, wat jy dalk sand gaan moet eet. Waar die manna uit die hemel, dit gaan wees wat jou gaan dra. So dis waar ons die story optel. Ons tel die story op in Joshua 4, waar die volk by die Jordaan kom, hulle gaan oor die Jordaan gaan, en hulle gaan begin met die proces om die belofte wat God vir hulle het, gaan hulle in beslag neem. En onthou, ek wil jou terugvat, een van die herstelmomente in die Bybel is om te onthou. En ek wil vir jou lees van Joshua 4 van vers 5 af. En Joshua het vir hulle gesê, dis die volk, trek uit voor die ark van die Heere julle God, tot binnen in die Jordaan, en tel vir julle een klip op. Elke man, een op sy skouer, volgens die getal stamme van die kinders van Israel, daar is 12 stamme. Sodat dit een teken onder julle kan wees, as julle kinders julle later vra en sê, wat beteken hierdie klippe vir julle? Moet julle vir hulle sê, omdat die water van die Jordaan afgekeer is voor die verbondsark van die Heere, by sy deurtocht deur die Jordaan. Die water van die Jordaan is afgekeer, daarom is hier die klippe as 'n aandenking vir die kinders van Israel vir altyd. Wow, mag Vader sy woord ook aan ons seën. Jy sien, hulle kom op 'n plek wat hulle moet deurgaan, en Joshua kom sê vir hulle, wat ek nou wil hê jy moet doen is, jy moet hierdie klippe vat en jy moet hierdie klippe op 'n hoop pak, letterlik 'n altaar maak, sodat jy kan onthou. En dan kom sê, en hy sê, maar hoekom moet ons hierdie goed onthou? En ons gaan daarby kom, en dan sê hy, dit is die rede, dat die rivier het oopgegaan vir die verbondsark, Godse teenwoordigheid om hier deur te gaan. En as een voordeel van ons as volk, wat het vir ons beteken het, ons het ook op droë grond deurgekom en ook die voordeel daarvan geniet. Sit dit op sodat as jou kinders en jou kleinkinders vir jou vra, hoekom is hierdie hier, dat jy vir hulle kan sê, die grootheid van God het iets kom doen. Die realiteit van wie God is, het 'n wonderwerk kom doen. Want jy sien, een van die herstelmerkers in my en jou lewe is om te onthou wie God is en wat hy gedoen het. Psalm 77:12. Dit is een van die voorregte en voordele van ons lewe wanneer ek en jy as 'n volgeling van Jesus Christus kan terugkyk en onthou dat God God is. En dat hy dieselfde is en dat hy nie verander nie. Die Bybel is baie duidelik oor die karakter van God. Maar ek wil dan vanoggend, as jy my gaan toelaat, wil ek stilstaan en ek wil kyk na die verse en ek wil hulle een vir een vir jou deurgaan en ek wil vir jou kom wys hoekom in 'n herstelmoment in my lewe, hoekom onthou so belangrik is. Hoekom het so belangrik is om te onthou die werk van God. Nommer 1, jy onthou binne in die Jordaan. Nou, toe ek hierdie stuk gelees het, en ek glo regtig, hier is die openbaring van die Vader af. Jy sien, toe Joshua met hulle praat, toe sê hy, gaan staan binnen in die Jordaan, en tel 'n klip op. Binnen in die moment, is die onthou moment. Jy onthou nie net, as die situasie klaar is nie. Jy onthou nie net, as die storm bedaar het nie. Jy onthou nie net, as die deur die vallei is nie. Jy onthou baie keer, ook in die moment, moet jy onthou. Hierdie manne gaan staan in die Jordaan. Ek wil dit vir jou lees. En Joshua het vir hulle gesê, trek uit voor die ark van die Heere julle God, tot binnen in die Jordaan, en tel vir julle 'n klip op. Jy sien, Joshua sê nie vir hulle, gaan kry 'n klip in die berg, nie, hy sê nie, bring jy uit die woestijn uit nie, want daar is ander momente in die plek. Hy kom en hy kom sê, in hierdie moment waar jy nou is, staan net daar en onthou. Jo, dis, daar is baie krag in dit.
Vir die van julle wat nou kyk, die realiteit van my lewe, dat ek, wanneer ek binne in my situasie staan, kan ek onthou. Binne in die belewenis van 'n wonderwerk, maar ook in die binne in die belewenis van die onsekerheid. Hulle het op droë grond gestaan, 'n deel van die Jordaan het weggespoel, 'n deel van het opgedam, en vir hulle was dit, okay, maar hierdie, ons weet nie regtig hoe hierdie werk nie, ons weet dit is God wat dit doen, wanneer gaan dit water weer afkom, en nou kom sê Josua vir my, gaan staan binne in die Jordaan en kry vir jou 'n klip. Jy sien, een van die herstelmomente in my en jou lewe is om te onthou binne in die moment. Nie een dag later nie, dis ook belangrik, dis waarvoor die klippe gesit word, sodat ons kan terugkyk. Maar een van die herstelmomente in my en jou lewe is om vandag op hierdie Sondag, of wanneer ook jy hierdie ding gaan kyk, op hierdie moment waar jy dit kyk, om vandag te onthou die grootheid van God en wat hy wil kom doen het. Daar's van julle wat onthou, jy het dalk al vergeet, God het jou as kind beskerm, jy moes dood gewees het. Daar was van julle wat al in ongelukke was. Jy moes jy daai karwrak of van daai motorfiets, jy moes jy daar weggestap het nie. God het jou beskerm. Daar's van julle wat al in lewensgevaar was, van rowe en pyn en aanvalle. God het jou lewe beskerm. Onthou jy dit nog? Of vergeet jy? Want jy sien, een van die herstelmomente na seer en pyn en skande en woestyn, is om te onthou binne in die situasie waarin jy staan. Jy sien, hierdie manne moes gaan klip haal binne in die Jordaan. Nie op ander plekke nie, hulle moes om daar gaan staan binne in die Jordaan en gaan doen. Kry vir jou 'n klip, so dat jy kan onthou. So ek wil vandag op hierdie eerste moment, wil ek jou kom aanmoedig, dat jy sal onthou. En ek weet die laaste paar weke praat ons oor God se voorsiening en God se wonderwerk, maar dat jy sal onthou dat God jou gebring het tot hier. En ek weet in die realiteit van die smart en die seer en die pyn, ek praat met baie gesinne, ons praat daagliks met ons mense, en die swaar kry en die pyn wat daar is. Een deel van hulle herstelmoment kan ook dalk nou wees, as jy vir ons kan kospakkies bring, of van hy goed vir ons kan bring wat ons nodig het. As jy van dit kan bring, kan dit ook vir hulle wonderwerkies, iets wat hulle gaan kan onthou, waar Vader kom voorsien het. Maar die eerste moment van herstel is ek en jy onthou in die moment. Nou, dalk is al goed wat God se gees jou nou kom herinner, aan God se voorsiening, waar die Here 'n pad kom maak het, waar die Here, dalk vat die Here jou terug na die dag of die moment waar jy jou kom red het, of die proses wat in jou lewe gebou het, of die genade toe jy jou vrou of jou man ontmoet het. Onthou jy nog hierdie wonderwerke? Jy onthou dit binne in die moment. Maar onthou wat ek nou gesê het, as jy onthou, gaan jy nie vergeet nie. As jy onthou, dan hou jy moed. As jy onthou, dan skep dit weer krag in jou geloof, as jy hierdie goed onthou. En Josua kom sê vir hulle in daai moment, kry vir jou 'n klip, onthou. Nommer 2 wat daar gebeur is, hierdie altaar wat daar opgesit het sodat hulle kinders en kleinkinders daarna kan kyk, is om vir hulle te kom herinner dat God altyd 'n pad kan maak. Ek dink ek en jy vergeet so maklik, vir ons lyk dit soos berge, vir God is dit 'n pad. Vir ons lyk dit soos 'n see wat voor ons lê. Dis ons einde. God maak 'n pad. Vir ons lyk dit soos 'n woestyn. Ons gaan nie hierdeur kan kom nie. God sien 'n pad. Vir ons lyk dit soos 'n rivier. Ons gaan nie by God se plan as individue, as gesinne, as sy kerk hierdie land. Hoe gaan ons daar kan uitkom? Dit lyk soos 'n rivier voor ons. God sien 'n pad. Jy sien, wanneer jy in die moment daar staan en jy jou altaar in die gees in jou hart kom vasmaak, dan onthou jy, maak nie saak wat jy sien nie. God sien 'n pad. Ek en jy kan op 'n plek sê, maar dis klaar, ek weet nie hoe ons hier deur gaan kom nie. Ek weet nie ons hierdie tyd in die woestyn. Ek weet nie ons hierdie maand gaan maak nie. Ek weet nie ons hierdie week gaan kom nie. Dit is die uitroep van die meeste Suid-Afrikaners en mense oor die wêreld vandag. Jy sien, ek en jy sien 'n berg. God sien 'n pad. Ek en jy sien 'n see, ons sien 'n woestyn, ons sien 'n rivier in vloed. God sien 'n pad. Daar's daai Engelse liedjie. Hy gaan so: God can make a way where there seems to be no way. Dis wie God is. En wanneer ek hierdie altaar moment van onthou in my lewe het, dan onthou ek dat God het paaie gemaak. Hy kan nog steeds 'n pad maak in hierdie situasie waar ek en ons onsself nou bevind. Jy sien, dis die tweede herstel moment wanneer ek en jy onthou in ons lewe, God kan 'n pad maak. Die derde ding wat dit doen, is wanneer ek en jy hierdie altaar moment het, dit beteken ook iets vir my. Jy sien, Josua kom sê vir hulle, hy sê dat
eendag vir julle kinders, dan kan jy wat doen, jy kan kom getuig oor die grootheid van God. Van ons moet dalk 'n boodskap stuur vir iemand. Van ons moet dalk nou, terwyl ons hier praat, jy kan 'n boodskap vir ons skryf, terwyl ek nou met jou praat. Jy kan jou getuienis nou daarin sit. Een sin, vyf sinne. Jy sien wat dit doen is, wanneer ek hierdie onthou moment in my lewe het, weet jy wat dit doen? Dit lig my getuienis. Ek kan omgaan en ek kan vir my vrou, my kind, my man, my vriende, my kollegas, kan ek praat oor die grootheid van God. Dat ons was in 'n tyd van groot smart, ons was in 'n tyd van 'n groot toets, maar God het voorsien. God het 'n pad gemaak. Jy sien, dis wat dit kom doen, wanneer ek en jy onthou wie God is. Dit gee ons 'n getuienis. Ek het gesien hoe God 'n pad maak waar daar geen pad is nie. Ek het gesien hoe God voorsien het, bonatuurlik. Ek het dit gesien en ek het dit ervaar met my lewe. Jy sien, dit gee my 'n krag van getuienis. Jy sien, dis deel van waar ons oorwinning ook lê. Die bloed van die lam, die woord van hulle getuienis. God het iets gedoen. En dalk vandag sit jy hier met 'n swaar hart. Ek dink daar's baie, daar's baie wat met 'n swaar hart sit en bekommernis. As ek met ons hartklopspan praat en ons as gemeente se bekommernis, regtig ons besorgdheid oor mense wat regtig swaar kry, wil ons van ons kant soveel as moontlik doen as wat ons kan om jou te help. Maar mag jy 'n stukkie onthou hê vandag? Mag jy werklik 'n stukkie onthou hê, want in hierdie reeks oor herstel wil ek dink dis die eerste moment waar jy moet kom staan op die realiteit is, ek gaan onthou wie God is en wat hy kom doen het. Dis deel van my getuienis, dis deel van jou getuienis, dat God werklik iets kom doen het. En dan laastens, in vers 7 van Joshua 4, en ek dink hierdie is die kruks van die onthou moment, is waarvoor was die pad gemaak deur die Jordaan? As jy die stuk gaan lees in Joshua 4, was die grootste fokus, die pad was gemaak vir droë grond, sodat die ark kon deurgaan. Kom ek skok jou, alles wat God doen, heel eerste gaan oor sy eer. Want hy is God. Elke wonderwerk wat hy selfs vir jou doen, gaan nie heel eerste eers vir jou nie, dit gaan oor God se eer, want hy is God. God het 'n wonderwerk om doen. Hy het die Jordaan oopgemaak. Hoekom? Sodat die beeld op aarde van sy teenwoordigheid kon deur beweeg. En terwyl ek dit sê, slaat ek nou amper uit van hoendervleis oor hierdie oortuiging. Die realiteit is, as ek en jy by God se gees bly, gaan daar altyd vir ons 'n pad wees. Ek gaan dit weer vir jou sê, as ek en jy naby aan God se gees bly, gaan daar altyd vir jou 'n pad wees. As die volk by die Jordaan opgedaag het, sonder die teenwoordigheid van die Here, het hulle daar gebly. Moes hulle 'n ander manier gemaak het, moes hulle 'n brug bou, moes hulle 'n pad maak, moes hulle iets doen. Maar omdat God se teenwoordigheid by hulle was, is die Jordaan oopgemaak, sodat die teenwoordigheid van God die president kan neem en sê, dis wat ek nou doen, my teenwoordigheid lei jou in die belofte in wat ek vir jou het. Besef vir die realiteit, hoe belangrik het is, ek en jy elke dag beweeg en leef in die teenwoordigheid van God. So paar weke terug toe ek oor Pinkster gepraat het, het ek juist op hierdie punt gefokus, die desperaatheid van Dawid, dat hy nie uit God se teenwoordigheid uit wil gaan nie. Want jy sien die realiteit is van hierdie story in vers 7, ek wil dit vir jou lees. Julle moet dan vir hulle sê, omdat die water voor die Jordaan afgekeer is, voor die verbondsark van die Here, by sy deurtog deur die Jordaan. Die water van die Jordaan is afgekeer, daarom is hierdie klippe as 'n aandenking vir die kinders van Israel, vir altyd. Jy sien, wanneer God iets doen, in 'n persoon, in 'n gesin, in 'n besigheid, in 'n land, in 'n gemeente, is dit vir sy eer en sy eer alleen. Dis die grootste onthou moment wat ek en jy kan hê in ons lewe, dat God verheerlik was, dat God die eer moet kry, want hy het 'n wonderwerk kom doen. Ek wil nie in God se belofte ingaan vir my lewe, as ek nie in God se teenwoordigheid is nie, as hy nie by my is nie. Ek wil nie daar wees nie. Ek wil by God wees, ek wil in sy teenwoordigheid vertoef, ek wil daar leef, ek wil daarin beweeg. En ek wil jou kom aanmoedig op hierdie Sondag waar ons begin met hierdie herstelreeks oor hoe lyk kinders van die Here wat in 'n herstelproses is, wat lewens moet herbou, wat ek wil amper Engels woord, wat 'n comeback moet maak, hoe lyk dit?
Ek dink die eerste fondasie wat die woord vir ons leer, is om nie te vergeet nie, maar te onthou. Maar te onthou. Want die onthou moment, en ek wil klaarmaak met hierdie groot punt, die onthou moment, die realiteit daarvan, was vir die teenwoordigheid van die Here. Moet nêrens beweeg buite sy gees nie. Moet niks doen buite sy plan en sy wil en sy hart vir jou nie. Want ek en jy sien 'n rivier, God sien 'n pad, maar as om met sy teenwoordigheid ons daardeur gaan vat. Ek en jy alleen kan dit nie doen nie. As ons na die realiteit kyk en wat aangaan in die land en met die begroting en alles wat daarmee saamgaan, is dit slegte nuus op slegte nuus op slegte nuus. Ons kan dit nie alleen doen nie. Ek en jy het God nou meer nodig as ooit. En herinner onsself daaraan om te onthou wie hy is in die momente van die lewe. So ek wil jou graag vra, bly by God. Bly by God. Want as jy onthou om by God te bly, sal jy deurkom. As jy onthou om by God te bly, sal jy deurkom. En ek gaan jou regtig in hierdie moment vra, dat dit die manier sal wees hoe jy van vandag af jou lewe gaan bestuur en gaan leef in hierdie herstelproses van ons as individue, gesinne, as kerk en ook as land. Sê Vader, ek gaan onthou. Ek sien 'n stryd voor my, U sien 'n pad. Ek sien die onmoontlike voor my, U sien 'n pad. En ek gaan net by U bly, want U sien die pad. Ek gaan net naby aan U bly, want U kan 'n pad deur hierdie rivier maak. En binne in hierdie situasie waar ek nou is, gaan ek 'n altaar in my gees bou. Gaan ek dalk iets doen. En ek gaan nou vir jou wys wat ons by ons huis gedoen het. Gaan ons iets doen sodat ons kan onthou wat God vir ons kom doen het. Mag Vader jou seën. Mag hy by jou wees en mag hy altyd onthou om te onthou in Jesus naam. Kom ons bid. Vader, dankie vir die realiteit dat U wonderwerke gedoen het, dat U nou wonderwerke doen en steeds wonderwerke kan doen. Help ons as U kinders om werklik te onthou wie U is, wat U kan doen en dat U waar is op die woord. Dankie dat ons vandag daarop kan staan en Heilige Gees, herinner ons elke dag om te onthou in Jesus naam. Amen. Mag Vader jou seën en dankie dat jy saam gekyk en geluister het in Jesus naam. Tot ziens. Soos beloof, dit is wat ek en my gesin by ons huis gedoen het. Hierdie is by ons ingang, by ons voordeur. Afrikaans, Engels, Zulu, Hongaars, Hebreeus, Spaans en Russies. Om te onthou wie God is. Om te onthou wat God vir ons gedoen het en dat God ons gedra het. Ek besef 2020 is nog nie verby nie, maar in die middel van die stryd, in die middel van die Jordaan, gaan ek staan en ek gaan my altaar optel. En ek gaan onthou. Ek kan dalk nie klippe uitsit nie. Maar soos ek inkom en uitgaan uit my huis uit, gaan ek onthou wie God is en wat hy kom doen het. I will.
You have led me through the fire and in darkest nights. You are closer like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I will see all the goodness.